Jy is weer by die groot ontbijt, jy is nog heeltyd hier, maar jy is weer hier by my. Hou ek die mekaar met hierdie knoppies. Ons eerste gas is in die atelier, ons gesels vanoggend met Pierre van Rooyen, hy is 'n ekoloog. Hy was jare lank by die parkeraad en baie stap ondervinding en ek hoor ook daar van die otterstaproete, ons gaan later daarby kom. Baie welkom, Pierre. Baie dankie. Ek wil sommer net uitvind, jou werksaamheid by die parkeraad, hoe lank was jy daar, wat is van jou hoogtepunte? Wel, ek was in totaal van 18 jaar daar gewees, van 1974 af. En hoogtepunte, seker toe ek uiteindelik die hoof was van natuurbewaring in die suidelike parke. En daar die hoogtepunte was werklik waar die bestuur van natuurlike omgewing. Met ander woorde die wild, ons het wildtellings gedoen, wild gevang, wild uitgeskiet. En ons het die eerste catalogus veilings gehou waar ons op per catalogus die diere geverkoop het en dan moes ons hulle vang en lewer. Nou in so mate het ek byvoorbeeld buffels en renosters gelewer tot so ver as die waterberg in Namibië. Dis lekker, dis lekker werk geweest. Ja, herinneringe. En praat nou van renosters, ek denk toe nie daaraan. Was dit, wat ek allemaal denk nou, die staan hier renosters, as jy nou terugdenk aan die tyd, was daar soos een alve oorvloed renosters? Dat mens nou in die krisis, kan jy dit achterkom? Ek sal nie sê, daar was een oorvloed geweest nie, maar op daai stadium was die uitgangspunt geweest. Kom ons verspreid die renosters, so dat jy jou nie al die eiers in een mandjie het nie, maar ook dat jy die renosterbevolking oor een groter oppervlakte versprei en een beter kans op oorleving gehad. Nou, baie interessant, jy het een sagte plek vir die otterstaproute, die was deel van om uit te leek, weet, nou nog, ek het dit nog nie gedoen nie, dit is iets wat mense altyd wil doen, ek het nou op Leidervier gestap, maar goed was kloof gaan stap, en al daai, maar nog nooit die otterstaproute nie. Wat was jou betrokkenheid by die otter? Ek het meer instandhoudingswerk gedoen en toe later bouwerk aan die otter. Maar my manier van die otters heeltemal op standaard te probeer hou, het ek om 2 keer een jaar in een dag deurgestap. En dan het ek notas gemaakt en so kon een mens teruggaan en dan waar daar erosie plaasgevind het, kon een mens regmaak en waar daar van die trappe was, wat uitgetrap was, moes een mens reg herstel en so aan. So dit is die type van betrokkenheid wat ek later gehad het en boombehalwe die stikke wat een mens moes herbelein en oorbou en so aan. Is dit die rede hoekom mense na jou verwys, is die vader van die staproute, of wat is die rede daarvoor? Nee, ek is nie heeltemal die vader van die staproute nie, maar kyk, die route, die concept, is deur Dr. Robinson ingebring. Hy het sy nagraadse studie in Amerika gedoen, en hy het in Canada en die VSA, het hy die concept basies ontwikkel. Nee, hy het die concept daar vanaan af gekry. En toet hy die otter, omdat hy die parko was van die Tsitsikamma Sekuspark, het hy gedink dat het sal ideaal wees om van Stormsevier af tot in Neches Valley een staproute te doen. En die manier wat ons het gedoen het, was dat die omtrent op elke seekop was daar vissers paaikies gewees, wat afgegaan het tot by die see, en dan die oomblik as het by die see gekom het, het het horizontaal versprei. Nou, wat ons toen nou gedoen het, is die horizontale routes het ons dan nou verbind van Stormsevier af tot in Neches Valley. En dit het die otter geskep. Ek gaan net een bykie meer wil uitvind ook, want ek denk wat mense nie besef nie, is die beplanning rondom dit, want jy moet so'n staproute, daar is soveel duisende mense daar deurgaan, as jy denk aan al die staproutes, dat jy nog steeds die natuur bewaar, so ek denk daar is een belangrike ding om aan te spreek, of bykie uit te vind hoe dit werk.
Ons gesels verder met Pierre van Rooyen, ekoloog, wat jare by die parkeraad was, maar ook baie betrokken was by die otterstaproute. En ons het nou sommer in die advertensiebreek ook gesels, ek is nou so lus om te gaan, maar jy wag ook 2 jaar nog steeds. En daar was jare waar het 8 mense per dag was, nou is het allemaal 12. Maar daar is ook een handstelsel wat jy geïmplementeer het. Ek wil bykie oor dit praat, en ook die, die invloed wat mens nog steeds op die natuur het, selfs in die staproute. As gevolg van dubbelbesprekings wat hier in die vroeg 70er jare gebeur het, het ek een handstelsel, besprekingsstelsel ontwikkel, en dit het uiteindelik ontwikkel na een rekenaarstelsel toe, wat hulle op die oomblik seker al baie verbeter het en by die parkeraad hoofkantoor gebruik. Die probleem met die 12 mense, ons het aanvankelijk gesê 8, juist om die invloed van die stappers op die omgeving te beperk. Die negatieve invloede wat wel plaasvind is, dat daar is compactering van die route, zodat die oppervlakwater van die grond se vloei beperk. En jy kry nou dat van die bome aan die onderkant van die route is bezig om te vrek, omdat hulle nie hulle water kry wat hulle veronderstel is om te kry nie. Min mense sal het agterkom, maar jy weet, as een mens het gereeld gestap het, dan kom een mens achter dat daar wel negatieve invloede is. En dan natuurlijk mense. Jy weet, mense het natuurlijke drukkings wat hulle van ontslaan moet raak, en dit vind plaas langs die pad. So ja, daar is negatieve invloede, maar deur die getalle te beperk, denk ek, is ons op die regte pad om dit so natuurlik moontlik en so die Engelse woord pristine moontlik te hou vir die stapper. Daar is nou ook, ons praat bykie later met een groot fiksheidsman hier in die atelier, maar hulle het ook nou hier, nie sê een marathon, maar jy hardloop deur om, soos amper soos een ultramarathon, maar het so moeilik is. Denk jy dit beïnvloed het, ons het so bykie daar gesteld, is nie so groot inpak nie? Jy weet, iemand wat hardloop, het een baie ligter invloed op die route as wat iemand wat gaan stap met stevels en een rugsak op sy rug. So die compactie wat sou plaasvind, sou ek sê, is baie minder. En as een mens dink dat in, sê, 45 jaar is daar oor die 200.000 mense wat deurgegaan het, dan gaan, jy weet, sê 100 marathon hardlopers definitief nie die laaste gras op die kameel se rug wees nie. As ons nou vat, jy is nou definitief een liefde vir die otterstaproute. Ander staproutes wat vir jou uitstaan, wat jy voel, was baie speciaal om te stap? Wolkberg, Visrivier, en dan natuurlijk die staproutes in die Kaap self, die Tafelberg staproutes. Dit is eindelijk baie unieke staproutes. As jy nou aanbevelings kan maak vir mense wat beplan om een route te gaan stap, wat sy raad sal jy vir hulle gee? Verskoon my. Nee, is dood. Om te bespreek, sou ek sê, moet jy een groep van 12 mense by mekaar maak. Elkeen van hulle moet van verskillende adresse af, verskillende datums bespreek. Want dis die beste kans wat jy gaan hê om deur die rekenaar identificeer te word as een stapper. En dan, jy weet, kom die groep net eenvoudig by mekaar en gaan stap om. Want as jy dit, as een individu dit gaan doen, ja, en jy doen 2 besprekings van dieselfde adres af, dan gooi die rekenaar om uit. Interessant. So, jy weet, dis maar die enigste manier wat die mens dit wel sal kan doen. En dan moet die mens natuurlijk stap fiks word. Want as jy weet, jy gaan nie die otter stap, dan moet jy voorbereid. En een mens moet sê, vir 3-4 maande voor die tyd, met een rugsak, met jou stevels, stap, en nie net plat stap, nie, jy moet klim en verkieslik ook moet jy stap met een stok, wat jy kan, want die derde been op jou otter is altyd
altyd die moeite werd. Altyd die moeite werd, ja. Hoorie, Pierre, baie dankie vir die kuier. Ons kan eintlik nog geweldig baie gesels, maar ons tyd is vreeslik beperk vandag. Maar hopelik iewers in die toekoms sien. Baie dankie vir die kuier. Plezier. En hopelik maak jy nou jou stapsak vol en bespreek vir die Otter, moet jy 2 jaar wag, dit is die moeite werd.